Goeiemôre vriende, dit is vandag Dinsdag die 3de Maart 2026. Mag dit vir julle 'n absolute wonderlike Februarie dag wees vandag. Kom ons raak net so vir 'n wyle stil. Here, baie dankie vir die groot voorreg wat ons het om dag in en dag uit, uur in en uur uit met U te mag praat, Here, om insig en wysheid by U te kry. Dankie Here dat U op 'n wonderlike manier altyd by ons teenwoordig is. Dankie vir U wonderlike teenwoordigheid. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Ja, ons is so 'n bietjie besig met meditasie, soos julle weet, tussen boeke doen ons altyd so 'n bietjie meditasie, so vir 'n paar dae en dan gaan ons weer aan na die nuwe boek toe. Ons mediteer so 'n bietjie vanuit Psalm 119. Ons het gister of eintlik Saterdag begin daarmee. En ek gaan aan daarmee, liewe vriende, waar die psalmdigter sê: al U bepalings wil ek een vir een opnoem. Al U bepalings wil ek een vir een opnoem. Om volgens U verordeninge te lewe gee my meer vreugde as al die rykdom van die wêreld. U bevele bly my altyd by. Vriende, julle gaan 'n bietjie weer eens mediteer daaroor. Kom ek vra vir julle. Ken jy die bepalings van die Here? Kan jy dit een vir een opnoem? Ek mag nie begeer nie. Ek mag nie steel nie. Ek mag nie moord pleeg nie. Ek moet my ouers eer. My vader en my moeder moet ek eer. Ek moet aan God 100% getrou wees, want God is 'n jaloerse God, né? Ek mag nie ander afgode aanbid nie, geld aanbid nie, status aanbid nie, wat dit ook al mag wees. Al U bepalings wil ek een vir een opnoem. Om volgens die verordeninge te lewe gee my meer vreugde as al die rykdom in die wêreld. Dink so 'n bietjie oor hierdie bepalings. Kom jy dit na? Kom jy dit na? Nou, kyk 'n bietjie wat jy nog kan onthou. Sal liefde in jou. Vergewe jy. Paulus sê op 'n stadium, jy moenie iemand anders veroordeel nie. Dit is deel van die bepalinge. Jy moet nie self wraak neem, jy laat God wraak neem. Jy mag nie oordeel nie. Die oordeel kom God toe. Dink so 'n bietjie daaraan en dan as jy dit opgenoem het en jy sukkel vir dit van jouself, vra vir die Here deur sy Gees vir jou te help. Ek gee ag op die pad wat U aanwys. Ek gee ag op die pad wat U aanwys. Wat is die pad wat die Here in jou lewe al vir jou aangewys het? Dis die pad wat jy moet stap. En daai aanwys kry ek en jy in 'n lewende verhouding met God. Wanneer ons in 'n lewende verhouding met God staan, hoe staan ons in 'n lewende verhouding met God? Het ons al baie vir mekaar gesê, deur die woord te bestudeer, deur te bid, deur te mediteer oor die woord, te reflekteer oor die woord te memoriseer, deur journal te hou oor die woord, deur te vas, daar's nog 'n hele klomp ander. En dit is wat ek en jy, wanneer ons in hierdie verhouding staan met God, dan sê die Psalm, ek gee ag op die pad wat U aanwys. Gee jy ag op die pad wat die Here aanwys in jou lewe? Wat is die pad wat jy weer die Here vir jou aangewys het nou in jou lewe? Ek verlustig my in U voorskrifte.
U woord vergeet ek nie. Ek verlustig my in u voorskrifte. U woord vergeet ek nie. Vriende, verlustig jy jou in die voorskrifte van die Here? Verlustig beteken jy vind vreugde daarin, jy wil dit graag doen, omdat jy lief is vir die Here. Die woord vergeet ek nie, om die Here se woord nie te vergeet, dit beteken ons moet die Here se woord lees, né? Lees jy die woord van die Here? Ek het dit net ook gevra voor 'n dag wat terug. Hoe is jou stille tyd? Kom jy by die Here uit, dat jy sy woord kan hoor? As jy nie by die woord uitkom nie, kan jy jou nie verlustig in sy voorskrifte nie. Dink 'n bietjie daar, kom jy by die woord uit? Maak 'n kommitment nou, as jy nie daarby uitkom nie. Stel vir jou tyd vas, wanneer jy regtig met die Here gaan praat nie, wanneer dit met jou begin sleg gaan nie. Maak dit 'n lewensgewoonte. Wanneer gaan jy daai kommitment nakom? Sê vir jou tyd. Skryf dit in jou dagboek. Dink 'n bietjie daaroor. Mediteer daaroor. Sê vir Here, ek is jammer jy so baie afgeskeep het. Ek wil my verlustig in die voorskrifte. En maak 'n kommitment aan die Here. Mag julle God se liefde ervaar, Jesus se genade ervaar en die Heilige Gees se teenwoordigheid ervaar. Amen.